Vader, Seun en Heilige Gees, ons staan in U heilige teenwoordigheid. U wat gesê het in die Ou en Nuwe Testament, wees heilig, want ek is heilig. Julle moet vir my 'n volk wees, en ek sal vir julle God wees. Julle moet heilig wees, want ek die Here julle God is heilig. Wil U in hierdie diens waar ons saam is om U te ontmoet, waar ons U reeds geloof en geprys en aanbid het, U heiligheid opnuut aan ons openbaar, sodat ons in die lig van U heiligheid U heerlikheid sal sien. Ons bid dat die Heilige Gees die Vader en die Seun nou teenwoordig sal stel hier in ons midde. Amen. Kom ons sing. Goed, kom ons blaai na Jesaja hoofstuk 6. En ek wil vandag met u praat oor die openbaring van die heiligheid van God. Bring ons onder dieper sonde oortuiging en toon vir ons of gee vir ons die behoefte aan reiniging. Maak ons bewus daarvan dat ons reiniging nodig het. Die openbaring van die heiligheid van God bring ons onder sonde oortuiging. En daardie sonde oortuiging maak dat ons 'n behoefte het om gered te word of gereinig te word, om verlos te word, dat ons gemeenskap met God kan hê. So ons lees uit Jesaja 6 vanaf vers 1, kom ons bid net eers saam. Here Jesus, baie dankie vir U woord, wat nie net vir ons 'n godsdienst daarstel van uiterlike gebruike en reëls en wette nie, maar wat vir ons in die Ou Testament en in die Nuwe Testament toon dat ware godsdienst is om die lewende God te ontmoet en dan in 'n lewende verhouding met hom te lewe. En dat hierdie ontmoeting ons lewens ingrypend verander. En ons bid dat vanoggend se woord uit Jesaja 6, waar Jesaja so ontmoeting met U gehad het, tot ons sal spreek. Here, dis my gebed, en ek glo is elkeen van ons wat hier in die kerk sit, wat het ook bid. Ontmoet vir my deur hierdie woord, opnuut en vars, in Jesus se naam. Amen. Jesaja 6 vanaf vers 1. In die jaar van koning Usia se dood het ek die Here gesien. Dis aangrypend, nê? Het ek die Here gesien. Hy het op 'n baie hoë troon gesit. En die onderste van sy kleed het die tempel gevul. By hom was daar serafs om hom te dien. Elkeen het 6 vlerke gehad. Met 2 het hy sy gesig bedek, met 2 sy voete en met 2 het hy gevlieg. Die serafs het mekaar telkens toegeroep: Heilig, heilig, heilig is die Here, die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Hulle het so hard geroep dat die deure in hulle kozyne gerammel het en die tempel vol rook geword het. Toe het ek uitgeroep: Dit is klaar met my. Ek is verlore. Elke woord oor my lippe is onrein en ek woon onder 'n volk van wie elke woord onrein is. En nou het ek die koning gesien, die Here, die Almagtige. Een van die serafs het toe 'n gloeiende kool met 'n tang van die altaar afgevat en na my toe gevlieg. Hy het my mond aangeraak met die kool en gesê: Nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredinge vergewe, jou sonde versoen. Toe het ek die Here hoor vra: Wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? Of wie sal vir ons gaan? Ek het geantwoord: Hier is ek, stuur my. Toe het die Here gesê: Gaan sê vir hierdie volk, julle sal hoor en hoor en tog sal julle niks verstaan nie, en kyk en tog niks sien nie. Verder het hy vir hulle gesê: Maak hierdie volk, verder het hy vir my gesê: Maak hierdie volk traag van begrip. Maak hulle ore doof en hulle oë blind,
sodat hulle nie met hulle oë sien en met hulle ore hoor en met hulle verstand begryp en hulle bekeer en genees word nie. Toe vra ek tot wanneer, Here, en hy het geantwoord, totdat die stede verwoes en sonder inwoners is, totdat die huise verlaat is en die land in 'n pynhoop omskep is, totdat ek die Here die mense ver weggevoer het en die land heeltemal verlate is. Selfs alles daar net 1/10 oor sal die land nog verder verwoes word, maar soos van 'n akkerboom of 'n terpentynboom 'n stomp bly staan wanneer dit afgekap word, so sal daar vir die land 'n stomp oorbly, die gewyde geslag. Ons lees net tot daar. Kan ek vir jou 'n vraag vra? Kan ek dit baie persoonlik maak? En daarom wil ek nie die woord u gebruik nie, maar die woord jy, maar nie met onrespek teenoor u nie. Wanneer laas het jy 'n ontmoeting met die lewende God gehad? Dink 'n bietjie. Het jy al in jou lewe werklike ontmoeting met die lewende God gehad? En ons sien in hierdie gedeelte, dit is ontsaglik belangrik, dat elke mens ene van die tyd 'n direkte ontmoeting met die lewende God sal hê. As jy nie daardie eerste ontmoeting met die Here het, sal jy net voortgaan met Christelike vorm godsdiens. En as jy as kind van God nie voortdurend sulke nuwe ontmoetings met die Here het nie, sal jou geestelike lewe afgaan. Jy sal mak raak vir God en jy sal maklik met sonde begin speel. En daarom het ons daai eerste ontmoeting met die Here nodig die dag as ons tot bekering kom. En ek wil vanoggend vir u vra, het jy al daar die eerste ontmoeting met God gehad wat jy weet, daardie dag het ek tot bekering gekom? Die Here sê vir Jesaja, gaan preek vir hierdie mense, maar maak hulle oë al meer blind, hulle ore al meer doof. Hoekom? Hierdie mense se genadetyd het verby gegaan. Net straf bly oor. Dit klink of God wreed is as hy sê, gaan preek vir hulle oor hulle sonde, gaan preek vir hulle bekering, maar moenie dat hulle meer bekeer nie, want ek wil hulle straf. Want hulle het al te lank gewag, te lank voortgegaan met hulle sonde. Ons sien dit in die Bybel, byvoorbeeld ook in Hebreë 6 vers 4, dat 'n mens te lank die gees van God kan weerstaan en dat God dan vas klaar besluit die oordeel oor daardie persoon. En daarom moet 'n mens betyds tot bekering kom en daarom moet 'n mens betyds die Here soek. Jesaja sê later in hoofstuk 55 vers 6: soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Met ander woorde, daar is 'n tyd wat die Here te vinde is. Die Here het op 'n stadium toe in Jerusalem ingery het, oor Jerusalem gehuil en toe sê: "As julle tog maar geweet het, wat is die geleentheid wat vir julle tot julle vrede sal dien, maar as vir julle oë bedek." Hulle het nie besef dat dit die seun van God is wat hulle kom besoek en dat dit 'n geleentheid is wat hulle moet aangryp nie. Dit laat my so dink wat ek al hier vertel het, maar voel ek moet weer vertel van ons leier ouderling daar na Kanye, as ons praat oor hierdie eerste ontmoeting met die Here. Ons almal word in die kerk groot, of baie van ons word met die woord groot, ons word gewoond aan die Christelike dinge. Maar is net 'n ontmoeting met die Here wat jou werklik in 'n verhouding met die Here kan bring. En hierdie ouderling, Hannes Kellerman, het was so toegewyd. Hy was ons leier ouderling en op 'n dag kom preek 'n besoekende prediker daar en dit is na ons 'n tyd van herlewing in die gemeente gehad het en baie mense tot bekering gekom het. Selfs kerkraadslede tot bekering gekom het. Kom hier 'n ander prediker en hy preek en na die diens sê Hannes vir my, dominee, bid vir my want ek is verlore. Ek kon dit nie glo nie. Hy sê, gaan saam met daai predikant bid.
Ek wil die Here aanneem. Hy gaan bid saam met hom. Ek wag vir hom agter in die kerk, want ek is so nuuskierig. Ek dink dit kan nie wees nie. Ek het gedink Johannes is werklik 'n wedergebore Christen. Hy kom na die tyd met trane in sy oë sê, vanaand het ek die eerste keer die Here ontmoet. Ek was so christelik, ek was so godsdienstig, dat ek gedink het ek is 'n kind van die Here. Maar daardie aand het Johannes Kellerman, die leier ouderling, sy eerste ontmoeting met die Here gehad, terwyl hy groot geword het in die kerk. Hy was toe seker al in sy 40s. En 2 weke daarna het hy in die kerk getuig, dat hy altyd gedink het hy is 'n Christen, omdat hy nou redelik 'n goeie lewe gelei het. En om vergelyk het met ander mense wat nie so getrou is, en nie so gereeld kerk toe kom, en nie so toegewyd is nie, maar hy het nog nooit 'n ontmoeting met die Here gehad nie. Daarom is dit ontsaglik belangrik, as jy nog nooit so ontmoeting met die Here gehad het nie, dat jy dit sal soek met jou hele hart. Nou weet ons, sê die Bybel ons nou vir ons aan Romeine 3, dat ons het 'n sondige natuur, en vanuit onsself sal ons die Here nie soek nie. Dit is hoekom jy miskien nog nooit 'n ontmoeting met die Here gehad het tot nou toe nie, want jy het 'n sondige natuur, en jy sal nie die Here soek nie, van nature nie, as God het nie in jou werk nie. Romeine 3 vers 11, daar is niemand wat verstandig is nie, daar is niemand wat God soek nie. Maar daarom kom God uit sy genade en hy skep geleenthede waar hy jou eerste kom opsoek, waar hy met jou praat, en soos wat die Here Jesus sê in Johannes 6 vers 44, waar hy die Vader jou trek na Jesus en dan in jou werk om God te begin soek, en dan moet jy reageer op die woord, as die woord vir jou sê, soek die Here terwyl hy nog te vinde is. En ons lees in Jeremia 29 vers 13, as jy die Here soek met jou hele hart, sal jy hom vind. Maar die Here sien as ons hom soek met 'n halwe hart. Ek moet hom soek met my hele hart. Maar dan is dit ook nodig dat ons wat al reeds daardie eerste ontmoeting met die Here gehad het, miskien jare gelede, ons wat al tot bekering gekom het en die Here dien, weer nuwe openbarings sal kry van God se heiligheid. As ons nie van tyd tot tyd weer hierdie openbarings kry van hoe heilig God is nie, dan raak ons geestelik mak vir God. Ons begin maar met klein sondetjies weer stadig maar seker te speel. Ons lê nie meer soveel klem daarop om heilig te leef nie, omdat ons nie meer besef hoe heilig God is nie. Ons lees al in die Ou Testament dat die Here daar op die berg vir die volk sê, wees heilig, want ek is heilig. En Petrus sê dit dieselfde hier in 1 Petrus hoofstuk 1 vanaf vers 14, as gehoorsame kinders, moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het voor julle bekering, toe julle God nog nie geken het nie. Nee, soos hy wat julle geroep het, heilig is. God is heilig. Soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. In julle hele lewenswandel. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Wanneer God sy heiligheid aan ons openbaar, hy doen dit op verskillende maniere. Vir Jesaja het hy dit deur 'n visioen gedoen. Vir ons meestal deur die woord van God. Hier sit iemand vanoggend in die kerk wat, ek wil nie sê hy is oud nie, want net toe kry ek moeilikheid na die tyd, maar hy is nou nie meer so jonk nie. Maar wat toe hy al 'n ouer man was, een dag in die koor met ons eerste konferensie saam gesing het, heilig, heilig, heilig is die Here. Hy het groot geword in die kerk. Hy het met sy verstand geweet, God is heilig. Maar daardie dag toe hy dit sing, toe openbaar God aan hom deur hierdie lied, sy heiligheid. En hy het begin huil, kon nie verder sing nie. Na die tyd, hy kon sy stoor op sy knieën neergeval en sy sondes bely en die Here aangeneem. Ander keer deur die lees van 'n geestelike boek wat vir ons die Bybel se boodskap uitdra. Ek het die afgelope tyd deur die lees van 'n boek so 'n nuwe openbaring in my hart gekry van God se heiligheid.
dat God so heilig is, broers en susters, dat ons nooit, al sê die Bybel vir ons wees heilig, heilig genoeg vir God kan wees nie. Jesaja 64 vers 6 sê, ons beste werke is soos 'n vuil kleed voor die Here. En naarmate ons die heiligheid van God sien, verstaan, dat aan ons geopenbaar word, sien ons ons eie sondigheid. Je weet, as ons nie openbaring kry van Godse heiligheid nie, dan vergelyk ons onszelf met mekaar. Weet, ek het daarmee so goddeloos groot geword, sê maar, ek weet Frans het nog nie goddeloos groot geword, ek wil maar as voorbeeld gebruik, maar ek kan sê, of kom ons draai dit om, want ek het nog nie so mooi soos hy groot geword. Hy was daar nog dieper in die Kalahari, daar was nie baie sonde om te doen nie. Maar nou vergelyk ek dalk vir my met Frans en sê, maar ek is verder van God af as hy. Of Frans kan na my kyk en sê, hoorie, maar ek het nou nie so goddeloos geword, groot geword nie, ek het bietjie ordentliker groot geword. So ek is nie so sondig nie. Maar wanneer ek of Frans 'n openbaring kry van Godse heiligheid, dan sien ons al twee ons eie sonde in die lig van sy heiligheid. Sy heiligheid is die standaard waarin ek myself sien. En toe Jesaja dit sien, toe sê hy, wee my, sê die ou vertaling, want ek is verlore. Wat sê die nuwe vertaling? Dit is klaar met my. Ek is hulpeloos, reddeloos. Ek is te sondig om by hierdie heilige God uit te kom. En ek moet nog in die oordeelsdag deur hom geoordeel word, sê die woord van die Here. Hoe kan ek gered word? Hoe kan ek gemeenskap met so heilige God hê? Jy sien, dan word die Bybelse standaard van heiligheid ons standaard. En ek meet myself aan hierdie standaard van God se heiligheid. En wat sê ek? Here, ek is verlore. Ek is onrein van lippe. En ek woon onder 'n volk wat onrein is. Dan sien jy sommer maar ons almal het geen kaas nie om nader te kom in so heilige God nie, om gered te word, om hemel toe te kan gaan, of om in gebed met God te kan praat nie. Ons almal is te sondig, want ons is in sonde ontvange gebore. Daar het ons in Romeine 3 gelees, ons lees daarvan in vers 10, daar is niemand wat God soek nie. Daar is niemand wat regverdig is nie, as jy daar hele gedeelte lees. In Godse oë, vriende, en onthou, God is die regter wat ons gaan oordeel. In Godse oë is ons sondig, want hy is absoluut heilig en rein. Ons sien hoe dat die engele met twee van hulle vlerke hulle aangezigte bedek. Nou mense, die engele is volmaak. Dit was die engele en is die engele wat nie gesondig het nie. Hierdie engele is sonder sonde. Hierdie engele is ook rein en vlekkeloos, skoon voor die Here in die hemel. Maar hierdie engele beleef God so heilig dat hulle met hulle vlerke hulle oë bedek. Hulle kan nie na God kyk nie. God is te heilig, God is te rein. Die mens van vandag raak mak vir God weens 'n soort van 'n goedkoop teologie wat verkondig word. As jy kyk na die liberale teoloog wat hulle sê, hulle het geen respek meer vir God en vir God se heiligheid nie. Nee, maar wanneer 'n mens 'n openbaring het van die heerlikheid van die Here en van sy heiligheid, dan gebeur daar iets in jou hart. Dit is asof die sluiers van jou oë afval, want hierdie sondigheid van jou en die sonde, volgens 2 Korintiërs 3 vanaf vers 14, bring die sluiers. Voor elke mens, jy kan dit maar glo, al sê jy, ek dink ek het sluiers nie. Die Bybel sê ons allemaal word geboor met sluiers oor ons hart en ons denke, dat ons die heiligheid van God nie kan sien nie, dat ons die heerlikheid van God nie kan sien nie. En partij van ons het nog bose magte wat ons bind, volgens die volgende hoofstuk, 2 Korintiërs 4, vers 4, en die duivelse magte verblind ons ook, dat ons ook die heerlikheid van Christus nie kan sien nie, sy heiligheid en sy heerlikheid nie. Al lees ons die Bybel, al hoor ons preke, so as God nie van sy kant af kom, deur die woord van die Here, deur die Heilige Gees, soos ek gesê, deur 'n traktaatjie, of ek het gesê, deur 'n boek, of hoe ook al die
Deur die woord, deur die prediking vanoggend. As God nie kom en uit sy genade aan jou kom openbaar hoe heilig hy is nie, sal jy sy heiligheid nooit sien nie. Weet jy, dit gryp my aan dat Jesaja sê, die hele aarde is vol van die heerlikheid. Maar van geboorte af sien ons nie die heerlikheid van God hier op aarde, soos wat die hemelinge dit sien nie. Hoekom? Omdat ons in sonde geval het, omdat ons deel het aan 'n sondige natuur, hierdie sondige natuur bring 'n geestelike sluier oor ons denke en oor ons hart, dat God se heerlikheid is hier by ons, oor die aarde, maar ons kan dit nie sien nie. Daarom sê Romeine 3 vers 23, ons allemaal het gesondig, en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Ek is verlore, ek is in so'n sondige toestand, met so'n sondige slechte natuur, wat God nie wil soek nie, wat nie regverdig is nie, wat altyd die sonde sal wil doen, wat wel godsdienstig wil wees, maar nie eers werkelijk in sy godsdienst, sy ontmoeting met God soek nie. En dis hoekom byna die hele Joodse volk Christus verwerp het, want hulle het 'n godsdienst gehad, wat die ou natuur bevredig het en vervul het, maar hulle het die Here Jesus verwerp. Jy kan 'n Christelike godsdienst beoefen, wat jou baie gelukkig maak op sielkundige vlak, en jy is thuis, want jy sê, ek is een AGS, ek is een NG kerk, of ek is een dit, maak jy saakie, en ek is ernstig oor my kerk, en jy is nog totaal verlore in jou sondige toestand, soos jy gebore is. As 'n kind van God ook weer begin terugval en begin sondes in sy lewe toelaat, een na die ander, en hy bely dit nie, dan bring daar die sondes ook weer iets van 'n sluier, iets van 'n doodsheid. Jy verloor jou visie op die heiligheid van God en jy begin makliker sondig en met sonde speel. Maar dan gryp en toe Jesaja die Here sien, hy sê, ek het die Here gesien. In die jaar van koning Josia se dood het ek die Here gesien. Jy moet die Here sien. Jou geestelike oë moet vir hom oopgemaak word dat jy hom kan sien. Dit vat 'n openbaringswerk van God in jou hart. En ons kan dit vir die Here vra. As jy ondervind in jou geestelike lewe, jy het geestelik nou begin gerus raak, mak raak vir God. Jy kyk na jou lewe terug, jy sien, maar hoor, ek het oorlal alweer, maar lekker begin sondig, dat het my nie eens veel geplan nie, ek het dit nie eens bely nie, ek het nie met my hele wese, soos Hebreërs 12 vir ons sê, tot en bloede toe gestryd in die sonde, en ek begin nou maar mak raak vir God, en makliker aan sonde toegee, dan weet jy, as jy kyk na die symptome in jou lewe, jy kort 'n ontmoeting met die Here. Nie net theologie oor die Here nie, hoe belangrik gesonde theologie ook al is, maar 'n lewende ontmoeting met die lewende God. Ons het so 'n wonderlike dag gister met ons seun wat die Here geroep het in die bediening, Dani en sy vroukie beleef. En sy vroukie het gevoel, maar iets is nie lekker met haar nie. En dis asof sy nie die krag het om vir hom by te staan in sy bediening nie. En sy beleef nie hierdie vryheid en hierdie krag van die Here nie, en ek sê nog vir haar, maar dis seker die duivel wat jou maar aanval, ensovoorts, ensovoorts. Maar sy bars in trane uit en sy sê, daar is 'n ding wat sy moet bely. Sy gaan bid saam met haar man, sy bely daar die ding, sy kom uit, sy sê, ek is so vry, ek is so vry, ek het so 'n vrede, sê sy. Ek het so opgesien teen werk vir die Here. Want hierdie ding, hierdie een ding het my gepla. En ek was bang dat my skoonouers moet agterkom, maar ek is nog nie heeltemal reg nie. Maar sy sê, toe sy die laaste ding bely, en haar hart heeltemal gereinig word, deur die bloed van Jesus. Ons kan dit sien, ons kan dit op haar gesig sien. Sy is so vurig vir die Here. Sy sê, haar woorde, sy sê, ek het nou tot volle oorgawe gekom. En jy sien die verskil in haar hart en haar lewe. Baie keer het ons 'n laaste sonde wat ons so aan vastklou, en ons bely dit nie, en die Heilige Gees oortuig ons. En wat vir ons aangrypend was, is sy wys toe vir ons die afgelope week, hoe die Here met haar gepraat het, Jeremia 4, die Here sê Jeremia 4, as jy jou bekeer, bekeer jou tot my, dit beteken jy moet ontmoeting met die Here hê. Dit is nie net 'n godsdienstige handeling nie, jy moet met die lewende God onderhandel, deurpraat, uitpraat, tot jy weet jy is reg met die Here. En sy het dit gedoen. Sy lees in daai gedeelte, Jeremia 4, wat die Here vas sê. En toe die Here haar, sê sy begin oortuig van sonde.
van een sonde naar lewe, wat nog hinder, wat nog blokkeer, dat die gees van die Here ten volle van haar besit kan neem. Sy moet dieper gereinig word. En sy bely dit. Na daar, sy sê, want sy veg daar teen, sy wil nie dit bely nie, en die Here het vrou oortuig, sy moet saam met haar man bid daaroor. Het is nie altyd dat jy saam met iemand hoef te bid daaroor, maar die Here het met haar so gewerk, en sy bely dit en bid saam met hom, en die Here maak haar vry. Wee my, want ek is verlore. Ek is onrein. Vriende, was jy al by die plek die eerste keer by jou bekering waar God jou die onreinheid van jou sonde gewys het? Maar ook as kind van God, hoe staan jou saak vanoggend met die Here? Is jy rein? Kan jy sê ek is rein? Want toe hy uitroep, ek is rein, so terloops, julle onthou ons hy verhaal wat Jesus vertel het, van die fariseer en die tollenaar wat saam kerk toe gekom het. En die fariseer kyk na hierdie tollenaar, hy sê, Here, ek is daarom bly, dat ek nie so goddeloos is soos hierdie ou nie. Maar die tollenaar, bewus van sy sonde, hy kan nie eens opkyk na God en hoekom? Hy het 'n bewussyn gehad van God se heiligheid. Hierdie fariseer wat groot word met die Bybel, deur al die jare van, hy het baie streng katekesasie gehad, in die kerk groot geword, is nie bewus van God se heiligheid nie, met sy godsdienste al. Maar hierdie ou tollenaar wat nooit seker in die kerk gekom het nie, nog van mense geld afrokkel, kom en slag die kerk, maar hy is so bewus van God se heiligheid, dat hy nie eens opkyk nie, dat hy net sê, o God, wees my sondaar genadig. En die Here Jesus sê, hy het regverdige reis toe gegaan. Dit maak die verskil. Nie dat Christene beter mense as ander is nie, geensins. Hulle het ontmoetings met God gehad. 'N ware Christen het 'n ontmoeting, minstens een of meer, met die Here gehad. En was op 'n stadium op sy knieë by die kruis met sy sonde, met sy las van sonde, en na die Here toe gaan en sê, Here, vergewe my sonde, en sy sonde bely. 1 Johannes 1 vers 9, as ons sondes bely, God is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Daar is geen sonde waarvan die Here jou nie kan reinig nie. En dus toe Jesaja, God wag eers, kyk mooi, God wag eers tot Jesaja sy sonde ontdek en sê, wee my, dis klaar met my, daar is nie hoop vir my nie, daar is nie 'n manier hoe ek myself kan verbeter om by God se standaard van heiligheid uit te kom nie. Toe kom maar 'n engel van die altaar en hy raak sy lippe aan. Die altaar is daar waar die lam geoffer is. Die bloed van die lamme daar gevloei. Wat 'n teken is van Christus, wat wie se bloed later sou vloei vir Jesaja. Romeine 3 verduidelik het baie duidelik, daar vers 24 tot 26, dat God die Ou Testamentiese gelowiges se straf tydelik terughou het, sê die Grieks daar, sodat Christus eers vir hulle kon sterf. Hy het hulle al vergewe op grond van Christus wat vir hulle sou betaal. En dit is die beeld van die engel wat van die altaar afkom. Die kruis is die altaar waar die lam van God geslag is vir jou, vir my sonde. God is so heilig dat hy sy eie seun verskriklike lyding en smart, die smarte van die hel het deurgaan het om vir jou sonde te betaal. Ons maak dit persoonlik, en vir my sonde. As jy die heiligheid van God wil raak sien, kyk na die kruis. Kyk na wat God aan sy seun gedoen het. Aan die kruis. Om hom te straf vir jou en my sonde. En as jy die kruis sien en jy sien wat jou sonde, hoe jou sonde Christus laat lei het aan die kruis, kom jy tot sonde oortuiging. Here, vergewe my. Ek wat so maklik gesondig het, sommer so maklik sê, vergewe my en weer sondig. Nie dat ons nie kan kom vir vergifnis nie. Maar dis wonderlik, die engel raak hom aan en daar staan, nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredinge vergewe en jou sonde versoen. Vir die Jood, dit wat uit die mond kom, Jesus het dit ook gesê, kom uit die hart. As jou hart vuil is, praat jou lippe vuil. So wanneer die altaar, die bloed vanaf die altaar jou aanraak, reinig jou hart, die bloed jou hart so, dat selfs jou lippe rein raak, dan praat jy anders.
Dan praat jy onder leiding van die Heilige Gees. Dan praat jy skoon en suiwer, want God het jou hart gereinig. Jou sonde is versoen. Daar is nou vrede tussen jou en hierdie Heilige God. Die bloed van Jesus, die bloed van die Lam, het die afstand tussen die hoë Heilige God en jou sondigheid oorbrug. En daar is geen afstand te groot vir die bloed van Jesus. Hy het aan die kruis uitgeroep, dit is volbring. So wanneer God sy heiligheid aan jou openbaar, openbaar hy jou eie sondigheid aan jou, maar openbaar hy ook aan jou in jou hart, die behoefte wat jy het, na die bloed en die kruis van Jesus. 1 Johannes 1 vers 7, die bloed van Jesus reinig van alle sonde. Ek het Trudy praat volgende, het was so wonderlik om het gister in ons skoondogter se lewe te sien, Nikita, en sy kan dit eendag self kom getuig. Maar jy kon dit sien. Jy kon die verskil sien, nadat die Heilige Gees, wat die kool op die altaar is 'n beeld van die Heilige Gees, dat die Heilige Gees die bloed van Jesus toegepas het in haar hart. Het dit al met jou gebeur? Dis 'n ontmoeting met die Here. 'N Ware ontmoeting met die Here in die Nuwe Testament vind altyd plaas by die kruis. Die Heilige Gees oorbrug die 2000 jaar van dit wat in die kruis gebeur het en wat nou daar in jou hart gebeur, en hy bring dit in jou hart en jy kry deel aan dit wat Jesus gedoen het aan die kruis vir jou. En daardoor sê Kolossense 1 vers 13 en 14, ruk jou uit die mag van die duisternis, red hy jou en verlos jou vers 14, deurdat hy jou losgekoop het met sy bloed. Dis die enigste manier watter weg ons sondige mense, en ons allemaal is ewe sondig in Godse oë, by die Heilige God kan uitkom om gered te word en om voortdurende gemeenskap met God te hê in die gebed, Hebreërs 10 vers 19 en verder aan. Ons het nou 'n nuwe lewende weg in die heiligdom, ons kan direk in die heiligdom gaan, ons kan direk met God op die troon praat, Hebreërs 4 vers 16, God die troon van genade, omdat ons gereinig is deur die bloed van Jesus. Dis die evangelie, dis die goeie nuus. Jy moet niks daarby sit nie, ek is amper klaar. 'N Bruin vrou van Springs, SMS vir my, sy SMS of bel so van tyd tot sy sê na haar ma, na radiopreek wat hulle vir my gehoor het, so aan af kontak nou SMS sê vir my, want kyk, hulle het ons nou gesê, gister sal die wederkomst plaasvind. Terwyl die Bybel sê, ons weet nie wat 'n dag het sal wees nie. Sy skryf, Dominee, ek is bang, maar ek is lief vir liewe Jesus. Net soos die bruid mense praat, ons het so saam met hulle groot geword. Sy sê, Dominee, ek is bang, maar ek is lief vir liewe Jesus. Sy het 'n verhouding met die Here Jesus. Waarom is sy bang? Ek het 'n papwiel gehad hier op die plaas, en daar kom mense help, en ek praat met die vrou van ons gemeente. Sy sê, ek is bietjie skrikkerig vanmôre, sê nou dit gebeur. Maar ek weet sy die Here aangeneem. Sy sê ook, maar ek vertrou net op die Here Jesus en sy bloed, maar ek is bang. Sê ek, maar hoekom is jy bang? Weet jy waarom is hulle bang? Omdat hulle nie heeltemal vertrou op die bloed van Jesus nie. Miskien 99%. Want die een vrou sê vir my, ek weet nie of ek goed genoeg sal wees nie. Sien nie? So iemand het nog nie 'n groot genoeg openbaring van God se heiligheid gehad nie. Want hoor nou mooi, volgens die Bybel, so werk die evangelie, jy moet 'n groot genoeg openbaring van God se heiligheid het, dat jy 'n groot genoeg openbaring van jou sondigheid kan kry, dat jy besef jy is so sondig, jy kan niks doen nie. Dan kry jy derdens 'n volle openbaring van wat aan die kruis gebeur het, dat Jesus ten volle vir jou daar betaal het, en jy neem dit aan 100%, en jy hoef nooit weer iets daarby te doen nie. Die kruis was genoeg, die bloed is genoeg, vir God, hy het vrede oor jou, jy hoef nie bang te wees dan nie. Die enigste rede wanneer jy bang moet wees, is wanneer jy nie volledig die bloed van Jesus aanvaar het, as die enigste grond van jou redding nie. Ek het gedink die Here sal nie gister kom nie.
Want daar is sekere dinge wat nog gebeur, moet gebeur volgens die Bybel, bijvoorbeeld die antichrist moet eers oorneem enzovoorts. Maar in elk geval, as hy sou gekom het, sou hy gereed wees, of is hy nog een bietjie bang? Waarvoor is hy bang? Ja, miskien sê hy, ek het vrede, maar ek is bietjie skrikkerig, want het gaan een geweldige gebeurtenis wees. Maar vrienden, broers en sisters, moet ek eindelijk sê, as ons gewas is dier die bloed, as ons hart gereinig is dier die bloed, hoef jy nooit weer vir God bang te wees. Die volmaakte liefde drijf die vrees na buiten. Jy is 100% vergewe, want Christus het 100% vir jou betaal. Dit is nie jou goedheid, dit is nie een saai wat homself verbeter, dit is nie een saai wat sê maar, okay, ek moet eerst gauw bykie nog vir 3 ure gaan bid of vast, dat ek bykie kan bysit. Nee, die engel kom van die altaar af en raak sy lippe aan en die engel sê vir hom, nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredings vergewe, is jou sonde verzoen. As die Heilige Gees, die bloed van Jezus in jou hart kom toepas het, is jy vergewe, is jy gereinig, is jy met God versoen. Dis ook Paulus ook so baie in Romeine praat oor versoening, in Romeine 3 ook, jy kan dit daar gaan kyk. Die bloed van Jezus, vat het in die geloof, bely jou sonde, jou sondigheid, bring jou sonde, al jou sonde, naar die kruis, en jy word so vergewe, ook as kind van God, as jy weer teruggeval het, ook as kind van God, as jy weer lauw geraak het, weer sonde in jou leven gehad het, kan jy weer kom, ons ken ons dit, 1 Johannes 1 vers 9. Ek wil afsluit met 'n voorbeeld wat ek al gebruik het, ek wil net eers gesê, al spreek die Here die oordeel uit oor Israel, sê maar, maak hulle oor blind, maak hulle oor het doof, dat hulle nie hoor nie, dat hulle nie bekeer en genees word van die mag van sonde oor hulle levens nie, so dat die stede gaan verwoes word, God het die straf oor hulle klaar uitgespreek, dan sê hy, maar soos van een akkerboom of een terpentijnboom, een stomp bly staan wanneer dit afgekap word, so sal daar vir die land een stomp oor bly die gewyde geslag, die meeste mense, selfs binnen die kerk, kom jy tot hierdie ware ontmoeting met die Here, tot ware bekering nie. Maar die Here sê, ek sal altyd ook binnen in my volk, binnen in die kerkvolk, een stomp laat oorbly. Al is dit een minderheid, maar mense wat werkelijk ontmoetings met die Here sal hê, en die Here waarlik sal ken in 'n persoonlike verhouding. Jesaja sê later, dit sal so wees, die een sal op sy hand, sal met sy hand skrywe, ek behoort aan die Here. Die ander een sal met sy mond sê, ek is Israel, ek is volk van God. Nie net uiterlik nie, maar met my hart. Maar ek wil net afsluit deur hierdie wonderlike voorbeeld, dat ek altyd onthou as ek oor die dinge praat van God se heiligheid en onsondigheid, van Jerome, wat daar in Israel besig was om die Bybel te vertaal. Terwyl hy die Bybel vertaal, sien hy God se heiligheid, sien hy al meer sy eie sonde, net soos het nou met Nikita gebeur het, en dis hoe God werk, as jy lauw geraak het, ver van die Here af is, nog nooit tot bekering gekom het nie, of tot bekering gekom het, en weer van die Here af weg beweeg, gaan begin lees weer die Bybel, en gaan vra vir die Here, Here, praat met my dier die woord, Here, openbaar u self aan my dier die woord, en terwyl Jerome die Bybel so vertaal, word hy bewus van God se heiligheid, en toe hy bewus word van Godse heiligheid, word hy bewus van sy eie sonde, en toe verskyn Jesus in 'n visioen aan hom, en toe hy die Here sien, toe sê daar, is daar by die plek waar hy vandag besoek, waar hy sê Jesus gebore was, daar was so kerk, waarin hy dit gedoen het, en toe hy Jesus sien, toe sê, Here, ek het niks om vir te gee nie, net my sonde, hy was so bewus van sy sonde, sê Jesus vir hom, Jerome, gee my jou sonde. Al wat God wil is moet gee. Nie ons werke nie, nie ons godsdienst nie, net gee my jou sonde. Amen. Heer Jesus, openbaar aan elkeen van ons u heiligheid. Openbaar aan ons dit keer op keer. Openbaar in ons dit dieper en dieper, Here.
Want dit is ware geestelike groei. Naarmate ons uw heiligheid sien, sien ons ons eie hulpeloosheid, sondigheid en sonde. Bedank u vir die wonderlike woordjie bely van 1 Johannes 1 vers 9. As ons ons sondes bely, en ook Jeremia 4, as ons ons weer opnuut tot u bekeer met ons hele hart en van ons afgode af afstand doen, gee u vir ons u vrede. Is ons sonde versoen, kan ons in gemeenskap lewe, direkte communicatie met die Heilige God. Die wonder van gebed, wat dan nie meer net een ritueel is nie, maar een gesprek met die levende Here. O Here, gee dat ons altijd sal besef, ook as ons daar in ons binnenkamer bid, achter ons motorse stuurwiel, op ons bed lê en bid, tussen die lande loop en bid. Dit is nie omdat ek goed is wat ek kan bid. Dit is nie omdat ek so ordentlik is wat ek met God so lekker vrylik kan praat nie. Met die Heilige God. Dit is alleen weens die bloed van Jesus en sy bitterlyding aan die kruis, die prys wat hy daar betaal het, ook vir my. Gee dat ons soos die blinde man van Johannes 9, toe Jesus vir hom sê, dit is ek, die verlosser, toe sy oog opgegaan het en hy kan Jesus sien, en hulle praat oor die Messias, en hy sê, wie is hy? En Jesus sê, ek, dit is ek. Het hy gesê, ek glo, Here. Gee dat elkeen van ons tot daar die persoonlijke geloof kom. Ja, ook vir my het Jesus betaal. Ek kan vry uitstap. Ek hoef nie meer bang te wees nie. Ek kan uitsien na die wederkoms, uitsien na my eie dood, want ek gaan net oor in die heerlikheid van die Here. Amen. Dan weet die mens as jy vry is, dan weet jy as jy vry is. Hierdie skoondogter sê vir ons, sy het altyd so swaar drukking op haar gevoel, sy was nie heeltemal vry nie, sy laaste sonde bely, toe sy vry, en dan het jy ook vrymoedigheid teenoor God, om in die heiligdom in te gaan, nie weens jou eie goedheid nie, maar omdat hy jou gereinig het. Kom ons sing vers 1, 2 en 3, en kom ons aanbid die heiligheid van God. En ek sal allemaal wat moeg en oorlaai is van hulle sonde, Jesus sê, kom na my toe, en ek sal vir jou rus gee. Kom na my toe allemaal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir jou